ek het pas een foto van myself laat neem. Ek gaan dit laat raam vir my oudste seun. Dit sal iewers hang waar almal dit kan sien. Selfs die naam plaatjie sal ek ook voorsien. Dan sal my kind se kind se kind dit altyd hê. En hy sal aan sy nageslagte sê. Dit is my pa se pa se pa, hier staan sy naam in goue skrif hier onder op die raam. Jontie, die boere Griekie, die Griekse boerkie, niemand anders hier. Jontie, die boere Griekie, die Griekse boerkie, dis sy foto die. Net om te voorkom dat dit verlore raak, het ek vroegtijdig voorsiening gemaak. In my testament staande dat ek sterf, moet het opvallend hang as hul my geld wil erf. So sal my kind se kind se kind dit altyd hê. En hy sal aan sy nageslagte sê. Dit is my pa se pa se pa, hier staan sy naam in goue skrif hier onder op die raam. Jontie, die boere Griekie, die Griekse boerkie, niemand anders hier. Jontie, die boere Griekie, die Griekse boerkie, dit is sy foto die. Maar sê nou daar's 'n klein kind, wat dink hy is die baas, wat in my goue raam sy eie foto plaas. Dan sal hy gou gou uitvind, die rente sal gou praat, my testament staan stewig, sy geld word gou gestaak. So sal my kind se kind se kind dit altyd hê. En hy sal aan sy nageslagte sê. Dit is my pa se pa se pa, hier staan sy naam in goue skrif hier onder op die raam.